Welkom by die varsgedruk toekennings vir 2013, waar ons erkenning gee aan varsgedruk se grootste titels van die jaar. Ons kondig met trots die topboeke in die volgende 5 kategorieë aan: fiksie, nie-fiksie, christelike boeke, kookboeke en kinder- en jeugboeke. Ons begin dan met die top kinder- en jeugboeke van die jaar. Nommer 3, die Speurder Kwiatkowski reeks deur Jurgen Bancherus. Nommer 2, In die land van Bamperlang deur Linda Rode. En nommer 1, die Storieman omnibusse deur Leon Resou. Die top kookboeke van die jaar is: Nommer 3, Huisgenoot Top 500 Wenresepte 2 deur Carmen Niels. 2, Kokkedoor deur Herida de Tooi. En nommer 1, Sewende Laan 4 Fees deur Dani Odendaal Produksies. In die kategorie top christelike boeke van 2013. Nommer 3, Wanneer God jou vashou deur Johan Smit. 2, Dagbeplanners 2014 deur Solly Osterweg. En nommer 1, Uit die Beek 2014 deur Attie van Wyk. Die toekennings vir top nie-fiksieboeke van 2013 is as volg. Nommer 3, Boksprongen, Gouwe Oomlikke in Springbok Rugby deur Steven Nel. 2, Die Oorlog Kom Huis toe deur Albert Grinling en Will Nessen. En nommer 1, Onder die Radar deur Dana Snyman. Die finale kategorie in varsgedruk se 2013 toekennings is fiksie. Die top 3 van die jaar is: Nommer 3, 'n Fontein Voor Ons Deur deur Marita van der Vyver. 2, Klimtol deur Etienne van Heerden. En die nommer 1 fiksieboek van die jaar, Cobra deur Dion Meyer. Baie geluk aan al die skrywers. Vir almal by die huis, ry veilig en geniet die feesseisoen. Lekker lees, net vars gedruk.